Goeiemôre julle. My naam is Monica Kerry en ek is 'n spanlid vir cheekybeaksparrotrescue. Welkom by ons eerste Afrikaanse video oor cage setups en wat dit eintlik is wat ons van julle verwag wanneer ons sê van sien vir ons 'n video sodat ons julle cage setup kan sien. So, ek gaan vandag vir julle drie van my eie hokke wys. As julle baie ken, dan weet julle ek is die Conure mamma. Hierso by my is klein Hokke. In die hok, eintlik klein Hokke se hok. Is klein fik, dit is ons babietjie wat ons onlangs aangeneem het by cheekybeaksparrotrescue. En ons gaan begin weer vir julle Hokke se hok te wys. So, elke voeltjie is uniek en op hulle eie manier. En jy as mens moet gaan sit in jou voeltjie gaan leer en gaan kyk hoe jou voeltjie se natuur is en wat dit is wat jou voeltjie aangaan. Voor jy net gaan staan en enige speelgoed gaan staan en koop, ja, gaan leer voor die tyd, gaan lees op. Gaan doen jou navorsing, wat soort tipe voel, speelgoed hou hierdie tipe voels van, kry vir jou 'n paar van dit en dan leer jy nou jou voel ken. So vir Hokke het ons nou al 2 jaar en ons het nou redelike idee van wat dit is waarvoor hy hou, waarmee hy speel. Hy sal baie binnekort sal ons sy DNA weet, dan sal ons weet of Hokke nou 'n meisie of 'n seentjie is. So, Hokke hierso is baie lief vir natuurlike speelgoed. Hy is baie lief om aan hout te kou. Daarom sal julle sien hier binne in sy hok het ons 'n verskriklike groot leer en ek weet sy hok lyk baie besig, ongelooflik besig. Maar dis hoe hy Conure. Conures hou van besig bly. Hierdie mannetjie soos jy my hand kan sien, het ongelooflike energie en hulle hou van speel en rond en beweeg en net op en af wees. Hulle is ongelooflike energievolle klein narre, sal ek altyd sê. Met 'n bietjie van bipolêr en hulle soos julle kan sien, elke nou en dan word daar aan genibbel. Nooit regtig sal 'n mens sê ja, elke af en toe is dit seer, maar nooit regtig stikkend nie. In elk geval terug by die hok. So, hier binne is 'n lekker leer vir Hokke wat om lekker rond kan laat beweeg, sekelbos wat hy kan kou wat natuurlik alles natuurlik is. Hierbo hierso sal julle sien is 'n swing. Hierdie swing gebruik Hokke elke aand om op te slaap. Dis ook een van sy gunstelinge plekke. Weereens net vir hulle om rond te kan beweeg en so aan. Afgesien van die leer af, volgende gaan ek vir julle wys van Hokke se coconut. Nogal snaaks, né? Hokke se coconut. So, dis daarom wat ons vir my coconut gekry het. So die coconut is basies 'n klein fortune basket vir hom. Met net klop paar klein food toys. So my konneertjies is baie baie lief vir hulle food toys. Ooh, skus julle, verskoon vir ou Hokke en ou Fik. Hey julle tweetjies, kyk, kom ons sit daarso. So hulle is baie lief vir hulle klein speelgoedjies wat hulle in die voete mee kan speel en besig mee wees. Maak gereed as jy Conure het om hierdie goedjies seker so omtrent 6 keer 'n dag op en af te kan optel en hulle terug te kan sit want natuurlik moet dit op die plek wees. Julle sal sien hierbo het ons Hokke se heel gunsteling speelder. So dit is Kersfees vir hom gekoop, dis deel van sy Kersfees gewees. En dit is sy heel gunsteling tooi. Onder dit is 'n tooi wat my seun vir hom gemaak het, ook een van sy gunstelings en hy hang net hierso. Gereeld sal ons sien hoe Hokke hier van bo af afklouter tot en met daar aan die onderkant. Heel onder in die hoek is een van Hokke se ander gunsteling speelgoed ook vasgemaak, net so 'n ou plastiese speeldingetjie saam met 'n sekelbol bespurt wat hier aan die onderkant is. Maar ek gaan net julle eerlik moet sien, sê die Conures is oor die meerderheid van die tyd in die bokant van hulle hokke besig. Die bose leertjie, Hokke is baie lief om op sy leertjie te slaap. Dit is sy slaapplek en sy gunsteling plekkie. Hier agter is 'n stainless steel bakkie wat redelik maklik uithaal. Ek verkies stainless steel bakkies. Dit hou dit higienies skoon. Dis maklik om skoon te maak en dis nie plastiek nie, so voeltjies wat so besig is na rukkie sal hulle plastiese bak stikkend byt. So die water word 2 keer 'n dag omgeruil. Soos dit moet, dit is gefiltreerde water en daar kan jy sien hoe drink Hokke sy ou watertjies. Ai Hokke. O, jy demonstreer nou verskriklik mooi, né seun? Jo baba, gaan ons nou wel bad. As jy kon nie ken, weet jy dat hulle is baie lief om hulle waterbakke te gebruik om te bad. That is just part of owning them, né? Hierbo is nog een van Hokke se lekker speelgoed, alhoewel hy nie baie gereeld met hom speel nie. Is dit ook een van sy gunsteling speelgoed as ek reg onthou kom hy van Toys by Cockatoo Jewel af. Hier agter sal julle so snaakse gedoente sien. Hier gaan julle so snaakse gedoente van 'n leertjie ding sien.
Kouko love, jylle sal sê, meeste van die sekelbos al afgekou. Die tyd wat hy nou heeltemal afgekou is, sal ons omvat en ons sal hom met nuwe sekelbos net gaan vervang en weer basis net maak, want Kouko is baie lief, soos ek in die begin gesê het, om aan dit te kou en natuurlijke sekelbos, natuurlijke bottle brush, al die goed, maak net seker dat dit nooit met enige pesticides of iets soos dit behandel word, nie soos jylle kan sê, ek het vir jylle gesê, dit is besige kinders, nie? Ja, so, dit is my basis, en aan hierdie kant, excuse, is aan die kosbak nou. Weer eens, is daar in die steelbak, net om het makkeliker te maak, jylle sal sien dat ek het twee bakkies kos, die kos wat ons nie meer gebruik nie, gaan altyd alles buiten nog in die wille vols toe. Hier binnen is maar net op basis nog chops en pellets, en net lekker gezonde kosies. Nou wil Fiek lekker gaan smilt, terwyl hier nie eindelijk sy hokkie is nie. So, aan die onderkant van my hok gebruik ek courantpapier. Dit help het maar net vir my. Ek verander die courantpapier elke oggend. Dit is maar net om het hygienies skoon te hou, en om seker te maak dat daar nie ooit enige siektes nie. Oor hulle so baie speel, en baie van hulle speelgoed op die grond beland, en ek het weer moet optel. Hou ek daarvan as dit altyd skoon en netjies is, dit maak het net vir my baie makkeliker. Julle sal sien op die vloer, sal julle sien gebruik ek 'n handdoek. Dit is om meeste van die mors te probeer opvang, maar nogtans, allemaal van ons wat veel volkie ouers is, weet dat ons gereeld moet skoonmaak agter hulle, want hulle is 'n morsje geklomp en hulle is baie lief vir speel. Hierbo in die hoek sal julle sien dat die hok is met so groen materiaal toegemaak. Nou wanneer jy konneer het, is het baie belangrik om die hok te inspekteer en seker maak daar geen plekke is waar die hok enigszins kan hak of die volkies kan seer kry nie. Hierdie is 'n standard grey hok, dis wat ons het noem, of 'n standaard grys hok. Baie mense dink dit is 'n standaarde hok vir African grey, maar dit is nie, hy is te klein vir African grey. Hierdie hokke is reg vir Senegals, kokatiele, konneers. Maar wanneer jy 'n konneertjie het, moet jy seker maak dat die konneer nie by hom kan uitklim nie. Hulle is baie lief vir hom te ontsnap. Kouko is 'n ontsnapper, daarom het ons sy hok verander. En as julle nou sien as ek die hok toemaak, sal julle sien dat sy hok vertikale paars het. Dit maak het minder, hy het nog nie uit hierdie hok uit ontsnap nie. Kom ek sê so. Dit maak het minder moontlik vir hom om hier uit te kan klim en 'n plekkie of 'n gaatjie te kan kry waar hy sy lyfie kan deursit. So, dit is baie belangrik om daar sulke type dinge te kyk. Dit is baie belangrik om seker te maak, dat ons geen plekke waar hulle tone kan raak nie. Julle sal nêrens in my hok enige klokkies of enige iets sien nie. Konneertjies, dit het met Kouko van tevore gebeur, waar sy toon wel vasgehak het. Maar konneers is baie lief vir klokkies, ongelooflik baie lief vir klokkies. Daarom is hulle manier van klokkies speelgoed, balletjies, gewone kartballetjies met klokkies in. Maar wanneer jy hierdie balletjies het, is het belangrik om elke dag seker te maak dat daar nie enige bytmerke in hulle is nie, enige stikkende plekkies. As het is, gooi hom weg. Die klokkies hierin is genaamd om voetjies vast te knyp. Ons weet, Kouko homself het hier dit vast geknyp geword. En weer eens sal julle sien, hierso elkeen van my voels het hulle eie sin. Hierso is 'n foraging box. Hier binne is maar net 'n klomp variasie van speelgoedjies, net om hulle besig te hou. Die volgende hok wat ons vir julle gaan wys is Fiekshok, yes Fiek, jou hok. So, jylle sal sommer dadelijk oplet dat Fiekshok is redelijk baie groter as wat Kouko's hok is. Toe Fiek surrenderd was in Cheekybeaks, was hy in 'n redelike groot hok. Daarom toe ek hom aangeneem het, het ek het goed gedink dat hy terug moet gaan na 'n groot hok toe. Aangezien, hy was redelijk baie jonk, maar dit is iets waar hy gewoond is, so dit is iets wat ons vir hom gaan gee om aan te gaan neem. So dit is iets wat ons vir hom gaan gee om mee aan te gaan. So, kom ons begin by die stok wat hier binnen verskrikkelijk uitstaan. Die Sylvana's Play Stand. Hierdie is 'n grapevine perch. Ek het ook onlangs vir Klein Fiek gekoop en die rede hoekom ek hom gekry het is oor die verskillende variasies van grootte in hierdie stok. Binnen hierdie stok, die speel en wegvat, sal julle sien dat hier achter gaan hy van baie klein na redelijk lekker dik hiervoor toe. En dit is verskrikkelijk lekker vir die voeltjies om en gesonde te oop. En dit is een van Fiek se gunsteling plekke. Tussen sy stand, sy swing hierachter en sy platform of sy leer aan die kant. Dit is sy drie gunsteling plekke. Maar soos ek my eerste, oor die eerste hok aan julle verduidelik het, 'n mens het nodig om jou voeltjie te leer ken, om hom te studeer, om achter te kom wat se type voeltjie jy eintlik het en waarvan het is. En ons is in die proses om nog vir Fiek te leer ken en te achter kan kom wat het is waarvan hy hou. Maar Fiek hou basis van enig iets.
Hierbo gaan julle sien is 'n rope perch wat ons ook het vir pek. Wanneer 'n mens 'n rope perch het, is dit belangrik om seker te maak dat die voeltjies nie in hom kou nie. Laat hy nie los trek nie. As hy los trek, kan 'n mens iets soos wet wrap gebruik of iets soortgelyk om hom weer toe te draai om hom weer veilig te maak. Hiervoor sal julle sien is hierdie stuk hout al redelik rou. Hy lyk amper soos 'n gewone dowelstok wat glad nie toelaatbaar is vir voeltjies nie. Maar dit is oor Fiek al redelijk baie in hom gekou het en hy vervang moet word, maar oor het winter is, het ek het goed gedink om hom eerder met wet wrap, wat ek baie binnenkort gaan doen, toe te draai, wat basis hierdie mediese wrap is, wat hulle om in kuite en goed soos dit sou gesit het. Nou, binnen in die hok, hier heel achter, is Fiek sy kos en water. So sy kosbak is daai en sy waterbak is daai en met 'n perch, met klomp gekleurde sekelbos wat aan mekaar is, wat daar deur gaan, wat maklik accessible is. Dit het my omtrent 'n maand gevat om te kyk waar die beste plek gaan wees om sy kos te kan sit, en hierdie was vir my sover die heel beste plek. Soos julle kan sien, is ek nie baie gelukkig daarom, dat daar die hele tyd oor sy hok aangepeter word en alles nie, en ons is nogal baie moody. Ja, nee, Fiek, glad nie lief al voor dat daar in my hok gepeter word nie. Kom, ons gaan jou daar binnen sit, dan kan jy sien as jou eie hok. Daar is hy, Fiek, ook. Daar is hy. So, hieronder het ons 'n platform vir Fiek, alhoewel hy hom van elke af en toe gebruik, is hy nie altyd so lief vir hom nie, so hy leer hom nog ken. Hier heel agter is nog 'n speelding, ek gaan hierdie ene afvat, sodat jy hom kan sien daar agter. Daar heel agter is nog 'n speelding, waarop my Fiek nie regtig baie speel nie. En dan hieronder is een van Fiek se ander gunsteling toys. Hy is mal oor goedjies wat hy uit mekaar uit kan breek, goed wat foraging toys is, hy is mal oor om vir enige foraging toys, wat net basis maak, wat baie soos in die natuur is, dink het aan hulle sling, dan hulle wat hulle eie goed vind, en hulle eie vermaak vind, net om besig te bly en alles, moet hulle ons om hulle eie ways vind, so daarom het ons agtergekom, dat Fiek is regtig baie lief vir foraging. So, Fiek uit sy hok uit nie, so wanneer ek sy deurkie dien, dat sy goedjies alles, alhoewel daar is 'n gevaar dat hy wel hier kan uitklim, is Fiek nie een wat uit die hok uit gaan klim nie. Maar 'n mens het nodig om seker te maak dat jou konier is nie een van hulle wat wel uit die hok uit klim, soos wat Kouko en wel Sammy is nie. So, hierdie kant het ons nou weer Fiek se pleistand. Soos ek gesê het, elkeen van die koniers het hulle eie pleistand. Hier heel voor, ja, is 'n groot bak wat foraging toys in het. Elkeen het hulle eie foraging toys in. Klim gaan af, Fiek, kom ons wijs gaan vir die mense. So hier is basis Fiek se foraging toys. Julle kan sien, hy is baie erg goed, hy speel goed. Dis my goed, yes, Fiek, dis my goed, mama. En dan as ek hom so omdraai, sal julle sien, daar is nog foraging speelgoed aan daai kant. So, ons kom nader aan die einde van die maand toe. Dit is gewoonlik wanneer alles gediep clean word. Op hierdie stap elke dag met 'n nat lap gevat, 'n F10 lap. Dan vat ek die F10 lap en ek vee al my hokke se meeste van die plekke af, maar een keer 'n maand word die hokke alles buite toegedra. En dan skrop ons vir hulle silver skoon. Kyk, binnen Fiek se hok, of skusies, binnen die hok sal julle sien, hierso is een van hierdie foraging toys ook. Hy hang gewoonlik, maar hy word amper elke dag in mekaar gesit. En hallo Kouko, amper elke dag word hy weer in mekaar gesit. En weer gehang of iets soos dit net vir Fiek om hom weer af te kry. So, weer eens een foraging toy, iets wat ongelooflik lekker is. Iets wat hulle besig sal hou. Julle sal sien hierso ook, is ook een foraging toy. Iets wat hom kan besig hou, iets wat uit mekaar uit kan skeer, wat lekker besig bly. En dan weer eens julle sal sien, daar stokke oorhulste, daar is perches oorhulste, daar is een leertjie hier agterin, om oor die hok so hoog opgaan, om seker te maak, hy kan van die onderkant lekker opklam boontoe, want hulle is besige voeltjies, hulle is ongelooflik besig, hulle is op en af, en hulle hou daarvan om aan die gang te bly, en energie te verwerk, en dit is daarom wat ons seker maak, dat daar perches oorhulste is. Die derde hok wat ek julle gaan wys, en die laaste hok wat ek julle gaan wys vandag, is Sammy se hok. So, Sammy daarso is ons heel eerste kaneertjie wat ons gekry het. Dat jy dat jy al drie al gesien het, sal jy geagtergekom het dat al drie ons kaneers, greentjie kaneers, is verskillend. Kom ek verduidelik nog 'n bietjie vir julle. Sammy sal julle sien is meer donkergroen met 'n geel borsie voor. Ekskuusie Sammy, kan ons jou gou leer. Hy is besig om nou 'n neet te eet, so hy wil nie regtig gepla word nie.
Sammy is meer van die mees algemene soort green cheek conure. Fik wat ek julle vroeër gewys het wat so rooi is. Hy is nou weer red-sided en hy is heavy red-sided as julle gesien het hoe rooi hy is. En dan Coco word 'n pineapple conure genoem, maar hy is nogtans 'n green cheek conure en deel van die green cheek conure spasie. So in Sammy se hok gaan julle sien daar's nie enige foraging bak vir hom. Sammy is nie 'n food hokkie nie. Hy's lief vir balletjies en hy sal met sy balletjies oral te speel. So ons het altyd 'n balletjie oral iewers vir hom om mee te speel. Sammy hou daarvan om met food toys te speel en op basis van goed af te hang. So Sammy het 'n swing hierbo, dan onder hierdie swing sal julle sien is nog 'n swing vasgemaak met klomp tosseltjies wat daarin vas afhang en dis alles uit t-shirting materiaal en hierdie swing en hierdie swing is alles self gemaak. Sy ma, ek, het hierdie enetjie gemaak en sy pa het hierdie ene vir hom gemaak as 'n kersgeskenkie. En dit is twee van sy gunsteling goed om mee te kan speel. Dit hier agter is so 'n speeldingetjie met plastiese goedjies. Dit is alles by the Parrot shop bestel en gekoop. Dit was 'n oulike set gewees wat nogal goedkoop uitgewerk het en nogal baie beskostigbaar. Klein voetjies is nie so distractable met hulle toys nie, so dit hou redelik lank wat 'n pluspunt is. Heel agter in die hok gaan julle sien is 'n platform. Die platform is Sammy se gunsteling plek om te slaap. Dit is sy slaapplek. Julle sal sien die hout is hierbo-op verskriklik baie uitgekou, as ook hierdie sekelbus perch hierso. Want weer eens, dit is sy area waar hy die meeste uithang en om in die hout te kou is iets wat vir hulle verskriklik lekker is en dis iets natuurlik vir hulle. Hier agter is nog 'n speelding. Hier is 'n kalsium blokkie vas aan ook en dit is net weer eens natuurlike hout vir Sammy om aan te kan kou. En so aan. Dan hierbo sal julle sien is 'n perch vir hom hier buite kan sy hok, saam met 'n klein speelding wat kok toys op het. Nog een van sy gunsteling, soos julle kan sien, is hy al redelik ver uitgekou. Julle kan ook kon oplet dat Sammy ook 'n standard grey hok. Alhoewel ons op hierdie stadium vir Sammy op die uitkyk is vir 'n hok soortgelyk aan Coco, aangesien hy die onlangs geleer het dat net hier kan hy wel deurpas. Nou gaan ons aanbeweeg na Sammy se stand toe. Sammy se stand nes die ander kinders. Jo, ons gaan nie in jou neet vat nie, Sammy. Jy het nie nodig om bekommerd te wees nie. As jy ons ken, dan sal jy weet dat Sammy is die kwaai kind. Hy is oor die algemeen nie kwaai met my of met my man of my kinders nie, maar dis sy neet daai. Hy is besig om sy neet verskriklik te geniet, so ons gaan nie daar interrupt nie. Hierso gaan julle sien is 'n tipe van 'n dream catcher toy. Dit is een van Sammy se favorite goed. Hierso is nog kok toys, kirk speelgoed, nog iets waar hy mal is en dan net nog 'n speelding wat so tipe van 'n spring aan hom het, maar ook al hierdie goedjies het wat hy net aan kan hang en kan swing en net 'n nar wees, want soos ek gesê het, hulle is verskriklike narre. Hulle is mal daaroor om rond te beweeg. Sammy se hok, as ook Coco se hok, kan ook hierbo oopmaak. En hierbo oopgemaak word met 'n stok daar aan die binnekant. Maar oor hulle play stands het, is dit nie nodig vir my om dit te doen nie. Dit is wel 'n oulike feature om te hê as ons ooit in die toekoms besluit om dit wel vir hulle te begin oopmaak, maar vir tyd terwyl dink ek hulle is heel gelukkig soos wat hulle hokke is. En ja, dis basies dit. Baie dankie.